Die son kom op oor die Winterhoekberge. Nog 'n heerlike dag lê vir my in Denvor voor op Porterville. Verlede week het ons die Jan Dankert Museum besoek. Hierdie tekeninge was allemaal gemaakt door die oorspronkelijke inwoners. Plaaslike bier geproe. Joe, dis lekker. Met die Vroue Landbouvereniging se dames gesels. Om die lede en die vroumense te bemagtig en om beter huishouding te hanteer. Roerbraai gemaak. En wie wil nou gefriesde stuurvrye as jy vars een kan? Ja, verstaan jy. En iets van vye geleer. So die verskillende vye maak verskillende produkte, is dit reg? Ja, dis reg. Ek is bly ons het nog 'n dag op Porterville. Ek kan nie wag nie. Hi. Jy lekker ontbyt geëet? Ja. Lekker mistig vanoggend. Ja, dit is maar so in die Swartland in die winter. Waar kry ons mekaar vanaand? Hier in die einde van die pad is die skougronde. Dan stap ons 'n eentjie met die grondpad. Mm-hmm. Kyk ons 'n bietjie oor die vallei, die berg in die agtergrond. Ons kry mekaar daar. Dit gaan baie mooi wees. Ja. 6:30 se kant. Ja, sien jy daar. Lekker dag. My eerste afspraak is 'n klipgooi uit die dorp uit op die houtkonstant plaas. Hierdie plaas is bekend vir sy granate, wyn en sitrus en dit lok jaarliks duisende besoekers van oral oor af. Ek kry vir Fan, die baas van die plaas, aan die werskaf in 'n skuur. Welkom hierso. Ek het gedink om vir jou 'n vars uitgedrukte sitrussappie te gee. Vergestap so. Is dit so? Baie lekker, joh. Vars. Hy probeer baie vars. Ek het oral by die mense van die dorp gehoor van hierdie plaas wat 'n stukkie van die geskiedenis van Porterville is. Ja, houtkonstant is een van die vier oorspronklike plase wat die goewerneur uitgegee het. So die plaas houtkonstant, dit gaan maar oor die water wat konstant hou uit die berg uit. Ja. Granate is mos nou 'n groot gier deesdae in die stad. Hoekom is dit so? Jong, granate het hulle so 'n paar jaar uitgevind dat hy verskriklik hoog is in antioksidante. Ja. So hy word gekategoriseer as 'n supervroed. Kan ek sommer proe? Ja, verseker. Jy kry amper 2000 verskillende soorte granate. Ja, en hierdie soorte? Hierdie is nou 'n sagte pit soort. OK. So hy gaan nie my tande breek. Jy gaan nie dental insurance nodig hê vir die nie. So jy kry soetsmake, suur en frank. Dan kry jy harde pit, sagte pit en dan obviously die verskillende kleure. Verskillende goed pas by verskillende kosse. Maar jy sal sien hier buite het ons nog Delta Valencias wat Delta Valencias. Ja. Sal ons gaan kyk? Ja, laat kom ons maak so. Ja, hierdie is spesiale limoene wat saadloos is. Ons oes hulle so omtrent Augustus maand. Dan's hulle mooi oranje. Ek dink jy kan 'n tevrede man wees vandag soos wat jy nou hier staan. Ja, ons is baie bevoorreg. Kyk, hier kom die perde nou. Hallo. Julle met lekker perd ry. Die groot gedagte was om die kinders in die platteland groot te maak. So ons is baie gelukkig met 'n uitstekende dorp, ja. Met 'n goeie skool waar ons kinders kan wees. Ja. Die voorwaarde was die plaas moes 'n uur en 'n half van die Kaap af wees, naby genoeg vir die perdekompetisie. Ja. Ons kan 'n bietjie hard werk ook so nou en dan. Ja. Seker te maak ons weet waar ons seëninge vanaf kom. Ja. Op hierdie plaas lê daar 'n groot stuk van Porterville se geskiedenis. En dit lyk my Fan is besig om hier nuwe geskiedenis te maak. Luzan Hoog is 'n boerbaasbakster en oral bekend in die dorp. Luzan het gesê sy gaan vir my hertsoggies maak. Dit is tradisioneel, maar ek het nie 'n idee wat dit is nie. Hallo Luzan, hi Denvor. Aangenaam my kennis Denvor. Kom binne. Gaan ons 'n bietjie koekies maak. Dis gaan. Ek kan hoor die oond is al aan. Hertsoggies. Wat is dit? Dit is 'n tradisionele Suid-Afrikaanse koekie wat uit ons voorgeslagte uitkom. Dit bestaan uit 'n broskorsie, dan skep jy konfyt binne-in en sit 'n klapper en meringue bo-laag. Klink lekker. Ja. OK, so wat maak 'n mens? Waar begin mens? Ons begin met die broskors. Dit is gewone bak margarine, strooisuiker, eier en koekmeel. Dan jou konfyt. En is dit plaaslik? Alles is plaaslik. OK. Vir die meringue bo-laag is dit eierwit, strooi suiker, bietjie asyn en klapper. Ons gaan nou met die broskors begin. Ons gaan die margarine in die bak sit. Dit is 125 gram. Ons klits dit en dan gaan ek geleidelik die strooi suiker byvoeg. Okay, so ek hou net aan. Jy hou net aan. Ek sal byvoeg. Ja. Dis 100 gram strooi suiker. Goed. Nou gaan ek die eier byvoeg. Nou sy. Doe het recht.
as hy. Dan gaan ons die meel byvoeg. Dis 250 gram meelblom. Ek sny dit met 'n mes in tot dit groot rowwe krummels is. Nou moet dit rus in die yskas vir ten minste 'n halfuur. Maar ons kan dit sommer net hier agter sit want ek het klaar deeg voorberei. O, die en hierso. Ja. So lyk like, hy. Is dit nou nadat hy gerus is dan lekker? Dis nadat hy gerus is, ja. Okay. So hy's nou krummelrig. Nou gaan ek 'n bietjie op die tafel uitsit, dit bymekaar werk en dan gaan ons dit uitrol op bietjie meel. Bakkie baie? Ja. Dis my inkomste. Dit is wat ek al doen vir die laaste 14 jaar dink ek. Ja, dit hou my heeldag besig. Ons rol dit uit so 3 mm dik. Goed. Sê, ek het dan. As jy wil, kan jy die sirkeltjies vir ons uitdruk. Ons het 12 nodig. Dan, ek het die pannetjies klaar gespuit. Asse. Ons werk soos 'n production line. Daar sê. Goed. Nou gaan ons die konfyt inskep. Nie te veel nie, want anders loop dit uit. Daar sê. Goed. Nou, vir ons merengvulsel. Het ons die glasbakkie nodig? Kan jy eiers skei? Ja. Eierwit hierin. Eierwit daarin. Daar sê. En eiergeel daai kant. Nou, gaan ek die eierwit klits. Jy kan van maar die strooisuiker geleidelik byvoeg. Een ding, daar kom 'n halwe teelepeltjie asyn oop by. Ek moet hom nou eers klits tot sagte punt stadium. Daar sagte punt stadium, die puntjie val om as jy jou klitser oplig. Nou, gaan ek weer klits en dan kan jy die suiker geleidelik byvoeg. Hoeveel suiker was dit? Dit was 100 ml. Nou, kan ons die klapper invou? Dit is 'n koppieklapper. Goed. Nou is hy klaar. Nou gaan ons dit hier op ons vulsel skep. Die vulsel moet tot teen die korsie kom want anders kook jou konfyt uit. Hy gaan nou in die oond in vir so om en by 15 minute teen 180 grade. Nou sê. En nou wag ons maar. Is jy van Porterville? Nee, ek is uit die Oos-Kaap uit. My man is oorspronklik van Porterville. Elke mens aard in 'n spesifieke plek. En ek was nog die gelukkigste in Porterville. Dit is 'n stil dorp, aangename mense. Jy hoef nie so ver te ry om in die Kaap of in die Parel te kom nie, so ja. Lisanne, is dit al 15 minute al? Ja, definitief. Ah, sê. Korsie is mooi gaar. Lyk lekker, perfek gebak. Ek kan dit maar proe. Jy kan maar proe. So dis Hertzoggies. Ek het dit al in tuisnywerhede gesien. Jou konfyt is so lekker. Sjoe. As jy Lausanne se Hertzoggies resept soek, kry hom op ons webblad, mooiloop.tv en ons Facebookblad. Lausanne se Hertzoggies is heerlik en wat dit 'n wenner maak, is haar tuisgemaakte konfyt hier van Porterville. Toe ons deur die dorp gery het, het 'n interessante winkel my oog gevang. 'N Winkel met die naam Delicious. Lazelle stel my voor aan 3 kunstige porterwillers. Wil jy kom sit? Asseblief. Wel, hierdie winkeltjie van jou is pragtig. Waar kom dit vandaan? Toe ek Porterville toe getrek het, het ek gesien daar is 'n leemte. Hier's soveel mense met so baie talent, maar niemand sien dit nie. Mm. So wat ek gedoen het is om al die talent bymekaar te bring onder een dak. Is dit mense van plase in die omgewing wat weet kan jy 90% van die produkte is plaaslike mense, so almal kan inkom en so ook mekaar ondersteun. En waar het jy jou kreatiewe streep gekry? Ek hou daarvan om ou goed te vat en dit weer mooi te maak en nuwe lewe te gee. Hoe sê hulle een man se gemors is die volgende man se skatte. So is julle die mense wat uitstaal? Ja, dit is van die mense wat uitstaal. Ivan, gewys my. Ek en Ivan stap na sy hoekie van die winkel toe. Ooh, ek kan sien dit is verskriklik mooi. Ja, en mens sien nie baie foto's op canvas nie. Hoe lank doen jy dit al? Dit is so 'n paar jaar wat ek nou uitstel. My inspirasie is maar die natuur self. Ek was nog van altyd af 'n natuurmens. Ek het op 'n plaas groot geword. So ja, dit fascineer my om mooi landskappe te sien en om dit vas te vang. Ja. Ek is nogal lief om sterrefoto's af te neem. Ek kan jou gou wys as jy wil sien. Asseblief, ja. Ek moet daarna kyk. Maar dit lyk dan nie soos 'n foto nie.
Dit is wat ons noem 'n staatruil of 'n sterreloop. Dit is die pad wat die sterre loop in die nag as jy jou sluiter vir lank genoeg oophou. Hier is so 3 ure se beweging van die sterre. Wat? Dis ongelooflik. En hierdie is ook in Porterville net die buitekant die dorp afgeneem. Ivan kry dit reg om die hart en siel van Porterville in omgewing vas te vang. Hierdie foto's maak my sommer aangedaan. Ja. Is dit al wat jy doen? Nee, ek is eintlik in die bediening. So ja. Hierdie is eintlik meer van 'n stokperdjie. Ons is nou maar ook eers net meer as 'n jaar in Porterville. En hoe ervaar jy dit? Baie lekker dorp. Ons bly baie lekker. Die natuur skoon help natuurlik vir my inspirasie. Ek groet vir Ivan en stap om met Willem te gaan gesels. Willem, wat is alles joune? Al die goedjies wat hier rond staan in die tafels, soos byvoorbeeld myne. En hierdie deur wat jy gebruik het, ek het nou nog nooit so 'n tafel gesien nie. Dis uit 'n ou kasdeur uitgemaak. Wat ek die kasdeur opgetel het en wat ek toe besluit het, ek maak 'n koffietafel daarvan. Ja. Maar waaroor ek baie trots is, weet jy, die meeste van hierdie goed wat hier is, word uit herwinde hout uitgemaak. Ja. Wat ons oral langs die strate optel en by plase kry en so meer, dit word alles uit herwinde hout uitgemaak. 'N skoolhoof wat so kreatief is, hoe bring ons hierdie twee bymekaar uit? Kyk, 'n skoolhoof moet uit die aard van die saak altyd kreatief wees. Ek kom nou van groot skole af en ek is nou 7 jaar wat ek hier in Porterville is by Hoërskool Porterville as hoof. Jy ken elke kind in die skool en ek dink die kinders is regtig bevoorreg. Jy weet, ons kinders is nog baie ingestel op speel. Waar hulle in die strate kan rondloop en speel. Dis wat kinders in die stad nie meer maklik kan ervaar nie. Ek dink die skoolkinders is baie gelukkig. Hierdie is 'n cool skoolhof om te hê. Lauren staan en wag by haar produkte. Hierdie by jou aangesluit. Dis my kleindogter Lara. Hallo Lara, aangenaam kennis. Hou jy van jou ouma se tandmeisie? Baie. Ja, het jy al geld gekry by die tandmeisie? Ja, maar nie by die tandmeisie, by die regte tandmeisie. En dan vat hy die tand? Ja. Ek sien jy het al 'n paar tande gewissel. Lauren, waar kom jou inspirasie vandaan? My inspirasie kom van my kleinkinders. Regtig? Ja. Ek het toe nou begin 'n tandemuise maak vir hulle en toe versprei dit net en almal van die tandemuise. So elkeen lyk anders. Daar lyk nie een van hulle wat dieselfde lyk of dieselfde aangetrek is nie. Ek dink haar idees is oorspronklik en regtig oulik. Die onsigbare tandmuis gaan sommer maklike geldjie in hierdie muis se sak druk. Hierdie winkel is net so interessant en delicious soos die mense wat hier uitstal. En dit in die hoofstraat van Porterville. Ek stap in my room close en van ver af hoor ek die ritme van dromme. Ek het gereël om by die groepie Rastafarians in te loer om meer van hulle betrokkenheid in die gemeenskap en hulle kruie behandelings uit te vind. Ek wil hulle nie onderbreek nie en staan sommer en kyk. Prijsjula, hoe groot is die Rastafarian gemeenskap hier in Porterville? Ja, approximately 70. So waaroor gaan dit alles? We Rastas are essentially an African people who support and defend the aspirations of Africa. We are here to make the world a better place, okay. To do all the good we can, to every man we can. Hulle kry jou ook hier, so wat, waarvoor gebruik hulle dit? Ons het 'n deskundige hier met ons. I'm going to hand you over now to our bush doctor. Judah Teacher gaan staan my voor aan Tolla. Hy is hulle plaaslike kruie dokter. So wat is al hierdie kruie in die groot wat hier staan? Een van die kruie is natuurlike kruie. Baie kom uit die berge uit, baie kom van ver af uit die vallei uit. Die kruie is 'n geskenk van moeder natuur aan die mens. Voor al wat verkou is, kan jy Buchu drink. Wat is die Buchu? Dit is nou die bekende Buchu. En hierdie droos hierso? Die droos, dit is die sinewitie, dit is nou wat stress, spanning, moegheid. Hier in die puikies, dit is die salwe. Kan ek maar opmaak? Ja, sy heervoet wat gecombineer is met roosmarijn en laventel. Hy gaan van die vaalkool op die kinderse koppe, die sierkies op die koppe. So behandel jylle net mekaar of die gemeenskap ook? Die hele gemeenskap word gebehandel, mense kom van ver af. Ons probeer om al die kruie in die hande te kry wat die mense benodig. Ek sal graag vir jou glasie kruie wil aanbied, 'n bietjie Buchu water. Buchu? Buchu water, die weer kan versterk en bestewig van die pad wat hulle weer aanvat. Vir energie en lang lewe. Glas en dag laat die dokter wag. Oh, okay, hoe is dit om hier in Porterville te bly? Denvor kan besoek. Porterville is een baie rustige dorpie, baie heerlijke plek om in te bly. Dit is eindelijk vir my
at die tuin van Eden hier so. Because die berge hier voor my, laat my dink aan die skrif wat sê, like mountains round about Jerusalem. Die Rastafarians het baie keer hulle eie woorde en so. Is daar nie so 2 of 3 woorde by my kan leer? Ek het gehoor van I en I, en wat is daar nog? Kijk, as jy sê I en I is, dan is het mooi. As jy, ek en jy, dit klink so. 2, maar as ons nou sê 1, dan is ons 1. En hoe sê ons tot ziens in Rastafarians? Wat sê jy vir iemand sê? Jagaid. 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 Wat beteken? En dan word die Lord gaat om protect. Jagaid, sien jy. Blessed okay. Denver. Okay. Tot ziens weer. Bye-bye, man. Cheers, bye-bye. Daai Buchu drankie. Dit is lekker bitter en het een sterk kruie smaak. Maar ek is seker het gaan my goed doen. Oorals waar mense in die straat stap, is jy bewus van die berge wat die dorpie omring. Porterville is geleë aan die voet van die Winterhoekberg. Kyk net daar. Dis pragtig. Steve het 'n florerende groente- en kruiebesigheid in die dorp met die naam van Magic Herbs. En ons het afgespreek om in sy tuin te ontmoet. Môre, Steve. Ja, ek is Steve. Dis Min. Hallo Min, aangenaam kennis. Ek het 'n mikrotuintjie verwag toe ek hier ingekom het. Hier is baie groot. Wel, dis 0.6 van 'n hektaar. Want as jy nou kyk so om, dan gaan dit nog om die hoek ook. Jo, wat het julle nou gedoen? Ek het nou 'n rainbow Swiss chard gesny. Spinasie. Dis spinasie. Kan ek hom 'n bietjie proe? Ja, jy's welkom. Dit's geen enige chemiese middels op nie. Hy is lekker. Mens kan hom net so eet. Jy hoef hom nie skaar te maak. Die slaai natuurlik. En dit is waar die verskillende kleure uit are inkom. Waar het hierdie hele besigheid van jou begin? Ek het altyd probeer om 'n plaas te koop. Ja. En dit het net nie gewerk nie. En toe het ek besluit, nou doen ek het klein, maar ek doen dit. Ja. En toe kom ek en toe kry ek die plek in Porterville. Wat is jou rol in hierdie besigheid? Ek doen al die boekhouding en die bakkie wat moet uitgaan. Ja. Ek moet alles kyk dat alles reg is. Ja. So Steve plant en jy en sorg dat alles reg is. Alles reg is, ja. Steve, wys my gou hoe sny jy hierdie af. Die ideale ding is om hulle van die kant af te sny. Sodat jy die groeipunt altyd los. Ja, ons begin deur die tuinstap en eerste stop ons by die appeliefies. Dis heerlike soetvruggie. Steve weet duidelik waarvan hy praat en hy gesels met passie oor sy groente. Ons sien onder andere sprieteie, boontjies en stap verder tot by die verskillende soorte beet. Dis winter hier in Porterville, na 'n droë somer. En kyk hoe lyk hierdie groentetuin. Kyk hierdie blommetjies, pink angeliere. En dis eetbaar. Die chef sal nou die blom vat, dan gaan hy hem onder die onderkant uit mekaar uithaal om dit op die dis te sit. Net 'n paar angelierblaartjies sal enige gereg of slaai na 'n 5-ster dis laat lyk, met so 'n bietjie finesse. Steve het baie moeite gedoen en vir my uitstalling voorberei. Wat gaan ons eerste proe? Saladini. Saladini. Mm-hmm. Dit kan jy nou maar net die blaartjies proe, want dit is ons nou meestal kruie. So dat is minstens 33 verskillende soorte kruie. Dit is so sterk smaak. Dit is mosterd. Dit is mosterd. Ja. Okay, hierdie is peashoots. Peashoots. Jy kan dit net so eet. Proe lekker is dit. Wie het nou erkie nodig as die blare net so lekker is? En as dit so groter is as die, dan kan jy dit gebruik. Dan maak jy erkie sop met dit. Okay, nou ek gaan net die Marco Greens knip. Ja, jy knip dit en is dit hier dit nou die chefs dit gaan gebruik. Ja. Wat is daai? Dragon fruit. Ja, ken jy dragon fruit? Ek kry dit nie baie nie. Ek het hom al een keer geëet lank gelede. My mond begin sommer water want dit is so pink en dit lyk so lekker sappig. Die dragon fruit is regtig lekker. Dit laat my so 'n bietjie aan 'n kiwi vrug dink. Nou is my vitamiene dosis vir die dag reg en ek moet gaan. Dat is die. Ja. Dankie Elma. Dankie, dit was heerlik. Hoe wonderlik is dit? 'N Groentetuin in die middel van die dorp. Ek voel nou sommer verkoop en vol Vitamiin C reg vir die pad. Mooiloop. Ek geniet dit regtig om 'n dorp te voet te leer ken. Maar nou is ek dors. Hier is 'n interessante kroegie. Ek gaan hier inloer. Hi, goeiedag. Kan ek 'n bier kry asseblief? Ja. Asse. Cheers. Kyk die muur. Al die gaste het hulle name opgeskryf. Ek gaan dit ook doen. D
Daar sy, nou is Mooiloop ook op hierdie muur vir ewig. In klein dorpies kry mens baie keer kunstenaars. Hier is 'n interessante een met 'n interessante storie. Die kunstenaar wat ek vandag gaan besoek is Joey Koen. Meneer! Hallo Joey, hallo! Hoe gaan dit? Goed, met jou. Lekker om jou te ontmoet. Ek kan nie wag om te hoor wat jy alles doen nie. Is jy jou hele lewe lank al 'n kunstenaar? Nee, ek het voorheen gewerk in die polisiediens. Ek was by die kommersiële misdaadeenheid van die polisie, waar ek gespesialiseer het in syndikate en hulle ondersoek het in die hele land die reis het, soos hulle gereis het. Toe het ek gewerk vir die handelsbank, waar ek hulle forensiese ondersoeker was. En totdat ek nou afgetree het en hier kom bly het in Porterville. Dit is heeltemal anders wat jy nou doen. So jy was 'n proper CSI. Ja, ek dink ek was 'n goeie speler. Was jy 'n goeie speler? Ja. Ek het nooit verf of kunsopleiding gehad nie. So jy is self geleer? Ja. Toe jy nog besig was in jou vorige werk, het jy geweet jy kan skilder? As ek baie kere gesit het en gewag het om getuienis te gee, het ek baie keer pensketse gedoen. Later het ek begin om lapverf te doen. En dit is wat ek hier ook nog doen. Ek gee nog steeds klas vir mense, omdat dit baie therapeuties is. Dit is nie te sê, jy moet 'n kunstenaar wees om lapverf te doen nie. Hierdie is plafon van iemand se huis wat gebrand het. Dit is Oregon Pine en dan sny ek dit op in stukkies, was dit skoon en dan verf ek die kleinste liewes. Hoe is het om hier in Porterville te bly? Lekker, rustig. Ek kan met my deure en vensters oopslaap. As 'n mens ouder raak, gaan jy weer na jou wortels toe. Joey, verlang jy nie beteken terug na die uitdagings van forensiese speler nie? Ek is tevrede met wat ek nou doen. Ek het afgeskakel en ek dink dit wat ek nou doen is reg. Dit is jou nuwe lewe, hè? Ja. Wow, jou werk is uitstekend. Ek hou daarvan om met 'n kunstenaar te praat met 'n storie, soos Joey, van 'n speder tot 'n skilder. Dis nou inspirerend. Ek moet sê, voor ek Porterville gekom het, het ek skaars geweet dat hierdie dorpie bestaan. Maar na hierdie besoek sal ek hom nooit vergeet nie. Porterville met sy vriendelike mense, natuurskoon en lekker vee sal my vir baie lank bybly. Ek weet hoekom is daar 'n strategiese stopstraat in die hoofstraat van Porterville, want hier moet jy stop en 'n bietjie rondkyk. Die son begin water trek en ons besoek aan Porterville is amper iets van die verlede. Porterville word gesien as die besbewaarde geheim in die Wes-Kaap, maar nou is die geheim uit. Die berge om Porterville bly my asem wegslaan. Daar gaan die son nou onder oor die Piketberg. En hier voor ons lê die dorp. En dit was dan Porterville. Ons groet hulle volgende keer. Selfde tyd, ander plek. Mooi loop.